Maar in elk geval, die ou het so op die eiland gesit, soos hierdie omtrent nou. Maar dit is nou jare wat hy toe op die eiland is. Seker so omtrent 23 of maak het 30 jaar. Alleen. Alleen. Nee, maak het 20 jaar. Ek het die storie lank gelede gehoor. Dit is 20 jaar omtrent. Sit hy alleen op die En hy eiland? sit alleen op die eiland en wragtig, hy is so, hy het nou baie te doen daar. Hy het nou later vir hom van die coconut. Daar's nou 'n coconutboom soos op enige eiland. Dit het hy nou vir hom ampoer gemaak van die coconuts, jy weet, en hy het nou heeltemal Om sy drome helderder en te hou. toe waai die coconutboom waai toe om. Toe het hy nou niks op die eiland nie. Nou sit hy net, hy het wit mossels gevreet daar so, jy weet, en hy sit en kyk nou maar net oor die Oh, see. dis verskriklik, so alleen op 'n eiland en jy leef van mossels. En hier kom 'n meisie uit met 'n so 'n duikpak. Maar hy sien haar aangeswem kom 'n redelike end. Hy het eers gedog is dolfyn, want hy sien net dolfyne daar. Maar hy herken haar toe nog as Toe sy nou naby kom, toe begin herken hy haar dat sy nou nie 'n dolfyn is nie. En toe sy nou uitstap, toe sien hy dis nou nie 'n dolfyn nie. Toe kom hierdie meisie, maar is 'n pragtige meisie, met hierdie duikpak. Maar as die duikpak sit netjies om haar, so 'n geel en swart duikpak. En hy kyk haar so, jy weet, en hy weet nie eintlik wat om met haar nou te gesels nie, jy weet, hy het lanklaas nou. Sosiaal verkeer. Ja. En sy is sommer toe voor en jy weet, sy begin toe eers te gesels. Sy sê vir hom, luister, ek meen, hoe lank is jy al op die eiland? Hy sê, jong, ek weet nie, omtrent, dis baie jare. Sy sê, maar luister, jy is seker lus vir om, rook jy? Hy sê, yes, ek is mal oor rook. Het jy sigarette? Sy sê, ja. Sy trek hier so 'n zippie hier oop. En sy haal daar 'n pakkie sigarette uit met 'n lighter, alles, en sy gee vir hom. En hulle twee staan en rook 'n lekker sigaretjie daar, jy weet. En hy trek het so en sy sê, jy's nou ook lus vir 'n doppie. Hy sê, yes, ek sal mal wees daaroor. En sy trek hier 'n zippie oop. Sy haal hier 'n bolletjie so half Jack brandewyn uit. En twee glase, twee sulke kristalglase. 'n Mens moet daai vrou te koop kan gekry het. Yes. En sy skink daar vir hulle Ek sal elkeen, later sê of ek haar sou gekoop. sy skink vir elke een van hulle so 'n glasie brandewyn en sy staan daar so 'n sigaretjie. Weet, daai ou staan en hy kyk net so in die verte en hy kry sulke, jy weet, sulke visioene oor hoe die lewe was. En die girl kom staan so voor hom en sy trek hierdie duikpak, sit zippie voor oop. Sy sê, jy is nie dalk lus om 'n bietjie te speel ook nie. Hy sê, moet net nie vir my sê jy het 'n stel golfstokke ook daar.